Goeiedag, ek is Dr. Skooman en welkom by my YouTube snitlys van Afrikaanse preke. Hier gaan u volledige professioneel opgeneemde preke vind. Ek self spesialiseer in Bybelkunde omdat dit hoop bring. Die rede hiervoor is dat ek die woord prakties en nederig verkondig. Almal vind baat hierby omdat hierdie wêreld hoop van onze Here benodig. Ek doen dit met die leiding van ons wonderlike Here Jesus en die kragtige werking van die Heilige Gees. Dit is my persoonlike gebed dat die krag van die opgestane Here Jesus deur die werk van die Heilige Gees u sal kom aanraak deur die boodskappe en vir u kom hoop gee. Die gemeentes was diep geraak deur die woord en ek vertrou dat u ook daardeur aangeraak sal word. Immers glo ek dat die Gees die woorde in my hart kom lê het. Die video's is opgeneem by verskillende gemeentes waarby ek die erediens gelei het en daarom verskil die video's somtyds. Soms het ek ook die lofprysing vervang met snitte vanuit ons gemeente NG Universiteitsoord. Ek is saam met u opgewonde oor die Bybel as die onfeilbare woord van God en vertrou in die preke die aangeraak sal word deur die Here, maar dat u ook meer sal leer van die Bybel en dat u dit ook sal geniet. Ek sien uit om 'n pad saam met u te stap. Vrede en groete.